Okay, nou hoekom gaan dit met ons so sleg? Hoekom gaan dit so sleg in die nuwe verbond? Ook 'n bekende skrif, Openbaring 12 vers 9, daar het iets groots gebeur. Daar's gebeure in hierdie wêreldse bestaan wat alles verander het. Byvoorbeeld toe Adam en Eva gefaal het, toe hulle gesondig het, het alles verander. Die bome het anders gelyk, kan jy dit glo? Die wind het anderster gewaai. Die reën het anderster gekom. Die diere het anderster opgetree in so 'n mate dat party ander opgevreet het wat voorheen nie gebeur het nie. As gevolg van iets wat Adam en Eva gedoen het, 'n drastiese verandering in die heelal. Die tweede drastiese verandering in die heelal is toe Yeshua sê dit is volbring. Dis daar 'n drastiese verandering in die heelal, in die hemele en op die aarde. En hier is een van die veranderinge wat gebeur het, Openbaring 12 vers 9. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word, die duivel en die Satan, wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. Wanneer? Toe Yeshua sê dit is volbring. Toe is hy neergewerp, toe is hy verslaan. Toe is hy in die openbaar tentoon gestel. Dit beteken, hy is gewys vir wie hy is. Almal het gewonder, wat voer hierdie ou in die mou? Is hy nie dalk reg nie? Wat is hier aan die gang? En toe Yeshua hom oorwin, is hy ontbloot vir wie hy is. En hy het uit die hemel gewerp, en hy beland op die aarde, en as 'n gevolg, vers 10 sê, toe hoor ek 'n groot stem in die hemel sê, nou het die heil en die krag en die koningskap die eiendom van onze God geword, en die mag van sy Christus. Want die aanklaer van ons broers is neergewerp. Hy wat hulle aanklaag, voor onze God, dag en nacht. So die aanklaer is neergewerp. Is een goeie ding in die hemel. Ek sien dit hier so, dat een goeie ding in die hemel gebeur. Vers 11 sê, en hulle het omoorwin deur die bloed van die lam, en deur die woord van hulle getuienis. En hulle het hulle tot die dood toe, hulle lewe nie lief gehad nie. Hulle het omoorwin deur die bloed van die lam. Sonder die bloed van die lam is daar nie oorwinning oor die Satan. Dit het nie gebeur nie. Maar met die bloed is hy oorwin. Vers 12 sê, daarom, wees verheug, o hemele, en die wat daarin woon, wee die bewoners van die aarde en die see, want die duivel het na julle neergedaal met groot woede, omdat hy weet dat hy min tyd het. Hoekom het die apostels so swaar gekry, versus die mense van die Ou Testament? Dit lyk of die mense van die Ou Testament so rustig gelewe gehad het. Hulle het maar net gedoen wat hulle moet doen. As hulle God gedien het, het hulle goed gegaan. As hulle ongehoorsaam was, het hulle sleg gegaan, en dan het hulle weer teruggekeer, en het hulle weer goed gegaan. Kom ons in die Nuwe Testament, dit het net sleg gegaan. Hulle is net vervolg om vermoor en geslaan en tronke gegooi. Hoekom? Daarom, wees verheug o hemele en die wat daarin woon. Wee die bewoners van die aarde en die see, want die duivel het na julle neergedaal met groot woede, omdat hy weet dat hy min tyd het. Dis waar hy tyd waarin ons lewe. Die duivel is hier met groot woede. Hy is kwaad vir alles en almal. Hy is soos 'n hond wat seer gekry het. Jy het so iets gesien. As jy naby 'n hond kom buite jou. Geen hond wies dit nie, hy byt jou. Die duivel is dieselfde. Hy byt sy aanhangers, hy byt die wat om aanbid, hy byt sy volgelinge en vir ons. Want hy is woedend en hy weet, hy het min tyd. En toe die draak sien dat hy neergewerp is op die aarde, het hy die vrou vervolg wat die seentjie gebaar het. En wie is die vrou? Israel. Wat die seentjie Yeshua gebaar het. Die duivel is hier om Israel te vervolg. Nou, dit klink nou sleg. Ek sê dalk nou, moeilikheid vir ons allemaal. Die skrif sê dit. Dit is nie moeilikheid vir jou. Dit gaan moeilik gaan.